deel, die vraag wat ek wil vra is, hoe lyk verlossing? En hoe verstaan ons verlossing? Want ons praat in geloofstermen, in geestelike termen, die Here, Jesus Christus is ons verlosser. Hy het ons verlos. En daar in Jesaja 52 is een tekst, 52 vers 7, wat sê, hoe wonderlik klink dit op die berge, die voetstappe van hom, wat die goeie boodskap bring, wat vrede aankondig, wat die goeie tyding bring, wat redding aankondig, wat vir Sion sê, jou God is koning. Dan hoor, as jy nou bykie, hierdie context van hierdie goed is alles verstaan, Sion is daar in Jerusalem, hè? En as God uit Sion uit sê, as God uit Sion uit regeer, dan sê Jode weer in beheer van Sion. Op hierdie stadium van Jesaja se tyd af, tot by Christus se tyd, het hulle nie daar regeer nie, want die vreemde mense het hulle ons in ballingskap gevat en hulle as gevangenes aangehou. Maar ons sien hierso, die groot ding wat die Jode gesoek het destyds was shalom, was vrede. Vrede was die doel van verlossing. Mense het vrede gesoek. En vandag is vrede nog steeds 'n baie duur kommoditeit. Vrede gebeur nie net sommer nie. Wat ons by die Jode kan sien, hulle het 'n groter vrede gesoek as net 'n skietstilstand. Hulle het die groter vrede gesoek waar hulle verlos is van die vyand. Op groot manier. So hulle shalom beteken, as jy na hulle context kyk, hulle is vry van onderdrukking. Hulle word nie deur vreemde volke oorheers nie. Dan hoor hulle soos in Dawid se tyd. Dawid het die Filistyne verslaan. Dawid het die hele Edomiete verslaan en die Moabiete verslaan. So in Dawid se tyd was hierdie ouens vry van onderdrukking. Hulle was veral die groot ding, die vry van onderdrukking. Want as jy nou hulle geskiedenis kyk, want hulle kom uit Egipte waar hulle slawe was. Toe hulle die beloofde land aangekom het, al die ander volke hulle ook maar oorlog met hulle gemaak. In Dawid se tyd, in Salomo se tyd was daar nie oorlog nie, daar was vrede. En na Salomo het daar weer oorlog gekom. En vir hierdie ouens, as hulle sê shalom, as hulle sê vrede, dan sê hulle, geef ons voorspoed en welvaart. Met ander woorde, wat hulle gevloed, as die vijand hulle nie onderdruk is, vir self regering, het hulle eie graan, vir hulle eie brode gebruik, en niks vir die vijand regering, so die daar was, ek die voorspoed in die aanvaard. Hulle het vry gevoel, en kon weer hulle eie self, hulle eie mens wees. Hulle het, so met ander woorde, groter rus en vrede gehad, as niemand hulle onderdruk het nie, en God het oor hulle regering. Hulle kon tempel toe gaan, hulle kon na offers bring, hulle kon na dinge doen. En so vir hulle, as hulle sê, God regeer oor ons, dan bedoel hulle, hulle eie koning regeer, met ander woorde, die vijand is verslaan. Nou, dit is een raar ding in die Jode, dit is een baie raar ding, want as jy nou in die geskiedenis ken, het hulle na Salomo en die vijand hulle oorwen in 722 voor Christus, die Assyriërs hulle verslaan, daarna die Babyloniërs hulle verslaan, en die Pers het hulle verslaan, en die Griek het hulle verslaan, die Romein het hulle verslaan, allemaal het hulle verslaan. So vir hulle is dit een groot ding om die vrede te soek en te herstel. Vir hulle is verlossing en redding te doen met die vijandige magte. So vandag is in die vandagse tyd wel, as hulle vir Hezbollah en vir Hamas kan oorwin, dan gaan hulle geloo, hulle gaan hulle vrede kreeg, shalom. En hulle kan nie ophou om oorlog te maak, om die vijand te oorwin, voordat nie absolute vrede is. Want as hulle nie die vijand oorwin, die gaan die vijand hangen en hangen moeilijkheid maak. So hulle wil die vrede en welvaart hee, hulle wil ook nie aan die vreemde volk die belasting betaal nie, hulle wil nie onderdane wees van vreemde volk nie. Die volk wil vry wees van onderdrukking. So al hierdie dinge, vry van manipulatie,
vry van belastings, vry van bestaan en denke en hulle wil onafhanklik en soewein wees. Al hierdie goeders begeer die Jode, soos hulle verlossing soek, dan soek hulle vry van vyandige magte. Dit soek hulle vandag so verskriklik oorlog maak, want hulle wil die vyand oorwin. Dan gaan hulle vryheid en vrede kry, shalom. En as gevolg daarvan het hulle hierdie verskriklike Messias verwagting gehad, en die Messias wat gaan kom, hy gaan soos Dawid, gaan hy die vyand oorwin, en hy gaan shalom bring, hy gaan vrede bring, hy gaan verlossing bring, want hy is die gesalfde van God. Daarom, in Jesus' tyd, by hulle die laaste week, toe hy Jerusalem toe gaan, daai Sondag, toe hy in Jerusalem in toe gaan, ons noem het Palm Sondag, het hulle gedink, hy gaan nou hierdie weer, gaan hy koning word. So hulle het palmtakke voor hom uitgegooi, hulle het gesê, hulle het profesie oor hom uitgelees, so daar was 'n groot verwagting met die Jode, dat hierdie man is die Messias, en hy gaan verlossing bring. So die verwagting daai dag, daai week was dat Jesus gaan koning word. En daar was al vir 600-700 jaar, was daar nie koning in Jerusalem nie. Want die laaste koning is in 587 voor Christus al doodgemaak. So hy gaan koning word, en hy gaan ten minste die ampt van die koning herstel. En die ampt van die koning was 'n belangrike ampt, want daai persoon, die gesalfde van God, het namens God regeer, en as hy namens God regeer, is daar vrede. So Jesus gaan kom daai week, hy gaan koning word in die Herodese plek, hy gaan die ampt van die koning herstel, hy gaan die Romeine verslaan, die Romeine sê, luister, weg is julle hierso, is ons land, weg is julle. En hy gaan Israel herstel. Ja. Toen hy was 7 maanden terug, is hy nog in Israel, maar hy was nie meer in Israel. En hy gaan Israel herstel. En hy gaan hierdie mense bevry van onderdrukking en van manipulatie. En hulle gaan hierdie algehele vryheid kry. En die verwagting was baie hoog. Maar Jesus het daai week met dinge skeef geloop. Hier begin van die week het hy eers gesê, hy gaan die tempel opbreek, gaan gooi in die tempel ouwens in die tempel uit. En toe begin hy beklei met die Joodse leiers, en die Fariseërs, en die Sadduseërs. En dinge het nie lekker geloop nie. Dinge het nie gelyk om 'n koning word nie. Nie teen die einde van die week het die Jode hom gaan soek om te vang, en uiteindelik is hy gevang, en voor die hoëpriester gebring, en hy is uiteindelik oorgelewer, en daai Vrydag is hy gekruisig. So dinge het nie geloop soos het geloop het nie. Verlossing het nie gekom nie. Soos hulle gedink het dit gekom. En dinge het nie lekker gewerk nie. In plaas van dat Jesus die verlosser geword het, het hy die vervloekte geword. En eintlik was dit vir daai mense 'n totale verlating. Die disippels het weggehardloop. Net een, Johannes het agtergebly saam met die tannies waar hy gesit het by die kruis. Maria, Magdalena en almal. En hierna, die Emmausgangers, want hulle die Emmausgangers, hulle het sommer teruggeloop na hulle plekkie toe. Baie sak en as en hulle het nie lekker geloop. Die disippels het nie geweet wat aangaan. Eers later het Paulus kom verkondig wat beteken verlossing. Verlossing is nie in ons oor wat ons ding verlossing is. Hier is geestelike goeders wat nie ooglopend is. En ek lees nou 'n paar tekste hier oor deur Paulus. Paulus skryf 1 Korintiërs 1 vers 18. Die boodskap van die kruis van Christus is wel ons sin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God.
So ons glo hierdie kruisiging, dit was nie 'n flater nie. Jesus het nie die vervloekte geword nie. Hy het ander goed kom doen. Hy het die sonde kom oorwin, hy het die dood kom oorwin, hy het die vyand kom verslaan, hy het ander dinge gedoen. So met ander woorde, ons glo anderste. Vir ons en vir die meeste mense wat gesien het, hier's 'n vervloekte aan 'n kruis, dis 'n flater. Dis onsin. Maar vir die sekere mense wat Jesus, wat die Here ons oopgemaak het, sien ons dit anders te. In Korintiërs 1:22, die Jode vra wondertekens, die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Dis vandag nog so. Baie mense wat oor godsdienst goed is praat, soek wondertekens op wysheid, insig of kennis. Maar ons verkondig net 'n gekruisigde Jesus. En Jesus wat opgestaan het weer, maar ons verkondig die kruis. Vir die Jode is dit 'n aanstoot, vir ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, is Christus die krag van God en die wysheid van God. So met ander woorde, wat nie vir die Jode aanvaarbaar was nie, is hierdie verlossing, hierdie verlossingsdaad, hierdie kruisiging, verstaan hulle nie. Want dis nie die verlossing wat hulle gesoek het nie. Hulle het hierdie ou gesoek wat die vyand van verslaan, nie wat gekruisig word nie. Dis sleg toe die man. Kolossense 1:20. Die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en die hemel met homself versoen. God het julle ook met homself versoen. So die eerste ding wat belangrik is, in hierdie verlossingsdaad, hierdie kruisiging, wat vir mense onsin is, Jesus het ons kom versoen met God. Voor dit was daar nie vrede tussen die mens en God, en die mens kon nie by God uitkom nie. Nou, kan ons sê, Here, ons kan praat, ons die Here, ons is versoen. Belangrikste verlossing, deel van verlossing is versoening met God. Ons is versoen met God. Maar die Jode mis dit, want hulle soek Messias, wat die vyand aanroep. So die eerste ding is, hy het mense met God versoen. En dis die eerste element van ware verlossing. As ek met God versoen is. As ek nie altyd loop, en God gaan my nog verbrand, en hy gaan my nog uitskop, en hy gaan my nog weggooi, en hy gaan my nog veroordeel, en hy, gaan ek dit maak, gaan ek dit nie maak. Nee, ek is met God versoen. Kolossense 2, julle wat was dood deurdat julle gesondig het. God het julle egter saam met Christus lewendig gemaak deurdat hy al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Dit aan die kruis te spyker het hy dit vir goed weggeneem. Hierdie geweldige las wat jou gewete aftrek tot in die morasse van stand, het hy kom wegvat. Hy het ons sonde vergewe. Ons is so lig soos 'n veer. Dis lig. Dis nie meer hierdie swaar, sondige mens nie. Hy het ons sondes kom vergewe. En hy het die dood oorwin. So, eerste plek, hy het ons met God versoen, hy het ons sondes vergewe, hy het die dood oorwin. Grootste geestes, fisiologiese dinge wat die mens besig hou het op aarde voor Christus was, hulle het deeltyd geveg teen die dood, hulle het deeltyd geveg teen sonde, hulle het deeltyd geveg om in aansien by hulle gode te wees. Die drie grootste begeertes van die mens, wat hy kom doen. Hy het elke mag en gesag ontwapen, en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangene
is hy in die triomftog van Christus mee te voer. Hy het die vyand verwin. Ons leef nie meer in afwagting van 'n vyand wat ons gaan voorlê en uitoorlê en vang nie. Weerstaan die Satan en hy sal van jou wegvlug. Vandag, wat doen ek en jy vandag? Wat is jou drome van verlossing? Die probleem, ons het net soos die Jode van daai tyd, soek ons immanente verlossing hier en nou. Ons soek verlossing in 'n land waar daar nie bedreigings is. Ek wil in 'n land bly waar daar nie bedreigings is. So jy sien, vir die laaste 30 jaar in Suid-Afrika het meer as 3 miljoen mense seker meer geëmigreer. Mense soek verlossing in 'n land waar daar nie bedreigings is. Mense soek 'n buur waar daar nie misdaad is. Mense soek 'n regering sonder korrupsie. Ons soek 'n huis waar kan bly waar daar nie slegte bure is. Dis nie nou weer. Ons soek lening sonder rente. Ons soek 'n munisipaliteit met dienste. Ons soek ook verlossing in die immanente dinge wat vir ons daai oomblik betrek. Net soos die Jode. Die Jode het 'n koning gesoek wat die vyand kan verslaan. Vandag nog. Dis al wat die Jode soek. Koning wat die vyand verslaan. Dis hulle Messias. So die mens soek verlossing vry van siektes. Ons wil nie oud word en ons wil nie dood gaan nie. Ons wil weg wees van armoede af. Ons wil weg wees van werk en belastings af. Ons wil weg wees van misdaad af. Ons soek Utopia, hier en nou. Ons wil hier, wil ek wakker word, met kaas en olywe en ek wil bedien word, geen misdaad, geen bedreigings, net soos die Jode. Net soos die Jode, het ons hierdie materialistiese soeke. Maar die werklike verlossing, die werklike verlossing, is hy by ons. Jesus is hy gebring, hy het klaar bewerk, hy het klaar gedoen. Ons moet dit net vat. Daai werklike verlossing, wat alle verstand te bowe gaan, is hy by ons. En ons skryf dit een kant toe. Sê Here, daai vier goeders wat jy mense met God versoen het, dat jy die sondes weggevat het, dat jy die dood oorwin het, dat jy ons kom 'n toekoms gee. Dit mag weer reg saak, Here. Wat ons wil hê is 'n buur wat nie misdaad het nie. Gee ons eerder 'n buur wat nie misdaad het nie. Ons vat hierdie hele, ons besef nie hoe groot is hierdie goddelike verlossing. En ons soek hierdie ander goedjies wat eintlik, as jy mooi daaroor dink, dit kan op maklike ander maniere beveg word. Dit kan beveg word. Filippense 4 vers 7 sê, as jy hierdie ware, werklike verlossing beetkry, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jou harte en gedagtes wag hou in Jesus Christus. Mama. Vir die wêreld is dit onsin, maar vir die hart wat dit kry, is dit onverstaanbaar. Die hart wat besef wat hy gekry het, is onverstaanbaar. Jy kan, te midde van al hierdie chaos, kan jy vrede in jou hart hê, as jy hierdie verlossing verstaan. Moenie soos die Jode, hierdie materialistiese soeke na verlossing het, en hierdie goddelike verlossing wat hy reeds bewerk het, mis nie. Want Jesus het dit vir ons gebring. En gesê, hier is my verlossing. Amen. Kom ons bid saam, Here. Baie dankie dat ons self kan herinner dat U het verlossing hier voor ons kom neersit. U het ons kom versoen met die lewende God.
het ons kon sonde vrymaak. Hierdie las van ons kon afgooi. Hierdie dood kon oorwin. En ons deel gemaak met die familie en ingetrek in hierdie drome. En dis ons verlossing. Drie ander dinge, somme net klein goedjies. Help ons dat ons as Paulus kan sê, as ons dit reg verstaan, selfs die dood is 'n wins, as ek hierdie verlossing verstaan. Help ons om hierdie verlossing te leef in ons harte, dat ons met groter vrede kan loop in ons harte, wat mense nie kan verstaan. Gee ons daai vrede, dat alle verstand te boven gaan. Bid dit in Jesus Christus naam. Amen.